As hy nie die regte een is nie. Onthou dit. Die laaste besluit lê by jou. Jy besluit. Ek kan jou nie nou meer nog leer nie. Jy het al klaar geleer. Ek het jou groot gemaak. Jy het klaar geleer en jy het gesien. En daai wat jy gister vir my gesê het, is die waarheid. Ek het Woensdag ook vir jou gesê. Jy moet onderskei tussen goed en kwaad. Want ek het daai tyd, ek het nie vir Brennan en niemand, jy was die enigste kind. Toe jou pa was in die huis van die Here gewees en jy ken dit. Moet nie laat die duiwel jou parels vat vir hom nie. As jy sien hy is nie goed nie, besluit nou voor dit te laat is. God weet jou hartseer, hy ken dit, want jy was die ma gewees wat hy pyn moet gedra het al die jare vir jou kinders.